Goeiedag julle allemaal. Hoe gaan het met jou en jou roeping tot disipel van die Here? Hoe gaan het met julle groep? Het julle al uit julle wegspringblokke uit weggespring? Is julle al bezig om julle disipelskap uit te leef? Onthou, dit gaan van christenskap naar disipelskap. Dus die disipels van die Here wat christene genoem is dier die mense in Handelinge. Jy mag jezelf niet een christen noem. Laat die ander jou een christen noem, omdat jy een disipel is. Omdat jy in die spore van die Here loop. Maar om een disipel te wees, is regtig nie so makkelijk nie. Ons weet dat daar baie is, wat touw opgegooi het. Dat het probeer bereken die koste en gesê het, nee, ek sien die kans daarvoor. Maar het is moontlik. Vandaagse thema gaan, jy word geroep om te oefen om een disipel te wees. Die Heere Jezus het sy disipels geoefen. Gary Player het een dag een verskrikkelijke mooie hou uit die sandkuil uitgeslaan, binnen in die puikie. En toe hy hem so prachtig inslaan en allemaal jubel en juig, dus daar een ou in die skare wat uitskree, Lucky! En Gary Player het gracieus omgedraai en elegant vol gesê, the more I practice, the luckier I get. The more I practice, the luckier I get. Hoe meer mens oefen, hoe meer kry mens dinge reg. Ja, om te oefen is nie makkelijk. En vooral om te begin oefen is nie makkelijk. Jy weet van die pyne wat een mens kry as jy begin oefen, het jy te hard begin oefen in die begin. Jy kry baie keer soveel pyn dat jy nie lus is om eers meer volgende keer aan te gaan en al jou drome ideale los jy net so, want die pyne was net te veel. Maar dis moontlik, as jy begin oefen, kan jy ver kom. Ja, ek weet ek sal die Comrades kan hardloop, maar dan sal ek moet begin oefen. Daai oom Wally Hybert, hy was 80 toe hardloop by die Comrades, maar hy het geoefen om daar uit te kom. Vandaag gaan ons praat daaroor, is jy in die oefenskoel besig om te oefen om een disipel te wees? Dis waar oor die Bybelbespreking ook gaan. Jy weet nou al dat die Heere Jesus mense geroep het, en hy het hulle geleer, en vandag gaan dit oor, hy stuur ons uit, om toch nou maar in die water in te spring, om te oefen om te swem. As ons nie oefen nie, gaan ons niks reg kry. Dan wil ek jou vraag, is jy reg om te oefen? Ek wil jou nie vraag of jy lus is vir oefen. Want jy sal graag lus moet wil word. Want die Heere sê, jy kan nie een disipel wees as jy nie oefen om een disipel te wees. Kan jy onthou die eerste keer toe jy probeer het om een skoenveter vast te maak? Jy het glad nie reg gekry. Ek het die skoen nie saamgebring. Ek onthou baie goed my ou skoentjies wat ek gehad het, en ek vir my pa vra, pa, maar hoe kry mens nou hierdie skoenveter so mooi soos pa? My pa het nie vir my gesê, man, vat die een veter met jou linkerhand, en die ander veter met jou rechterhand, en dan draai jy hom so, en dan trek jy hom vast, en dan maak jy so lissie, en jy maak een ander lissie, en dan draai jy hom om, en dan trek jy hom net stuif, en dan kyk jy net, dat al twee die lissies ewig groot is. Nee, my pa het vir my gesê, trek aan die skoen. En ek het die skoen aangetrek, en hy het achter my kom staan. En hy het my linkerhand in sy linkerhand gesit, en my rechterhand in sy rechterhand, en hy het vir my mooi geleer, hoe om uit my vingers gevat en hy my laat voel. Kan jy dit onthou, jou pa dit vir jou geleer het? Die eerste keer jy dit nie regkry nie, en die tweede keer begin jy dit nie regkry, en die derde keer, dan is dit soms so of jou vingers net precies weet. Vandaag kun jy skoenveters knoop met toe oe, want jy het geoefen om het te doen. Om een disipel van die Here te wees, sal jy nooit word as jy net antwoord op jou roepstem. Sal jy nooit word as jy net baie leer van Jesus in die kweekskool gaan en te gaan leer. Jy sal moed gaan oefen. En die Heere Jesus stuur jou nou uit om te gaan oefen. Waag dit om te gaan doen wat hy vir jou geleer het. Jesus roep jou om te gaan oefen
om mensen gezond te bid. Jezus roept jou om te gaan oefen, om mensen te bevrijden van die machten van die Satan. Jezus roept jou om te gaan oefen om onder die vervulling van die Heilige Geest te leven, om die vrucht van die Geest te dragen, om die gaves wat hij vir jou gegee te gaan uitleef. Jezus roept jou om een discipel te gaan wees, om mensen tot bekering te roepen, om mensen te leer. Jezus roept jou om in sy spore te gaan lopen. Maar om dit te doen, moet je dit oefen. Sê recht daarvoor. Moet nie moedeloos word as jy die eerste keer val. Ons gaan nou lees in die Bijbel oor die 72 wat hy uitgestuur het. En hoe hulle het gaan doen het vir die eerste keer. En hoe hulle teruggekom het en hoe verskrikkelijk opgewonde hulle was. En kyk vooral naar die gebed van Jezus, hoe blij Jezus was toe hulle het recht gekry het. Kom nou julle. Kom begin met die oefening. Dit is lekker om dit recht te kry, om een disipel van die Here te wees. Gaan probeer het. Voordat julle lees, wil ek saam met julle gebed doen. Here Jezus, dis waarvoor ons die bangste is. Om dit wat ons geleer het nou te gaan doen. Ek onthou hoe bang was ek om vir die eerste keer te gaan preek, om vir die eerste keer vir iemand te bid wat siek is, om vir die eerste keer vir iemand te gaan sê, maar kom tot bekering. Om vir die eerste keer, Here, maar het is so lekker as mense het reg kry en geoefend raak. So lekker om ander disciples te sien wat het geniet om disciples te wees. Het is so lekker om net aan te dink hoe die engele juig en hoe u glimlag, omdat ons het reg kry. Meer en meer en hoe ons fiks raak as disciples. Here, ek wil nou bid vir elkeen in hierdie groep, om nie net vandag te leer nie, maar om as hulle vandag hier uitstap, om dit te waag om te begin oefen, en te leer uit hulle foute, en om fikser en fikser te wees, zodat hulle ook later ander disciples kan maak. Ek bid dit in die naam van Jezus. Amen. Julle moet nou lekker gaan gesels hoe julle gaan oefen om disciples van die Here te wees.